Ek het die voorreg om weekliks met 'n kenner van Weavant en Weavant te gesels oor moontlike kwessies wat vooral hierdie tyd van die jaar dalk kan skeefloop, vooral wanneer dit by regsaspekte kom. By my in die ateljee het ons vir Louis van Berg en Louis baie welkom. Dankie en jy's lekker om weer terug te wees. Louis, so vandag fokus ons so 'n bietjie op matriekvakansie. Ons weet almal sien altyd uit na daai matriekvakansie. Dit beteken jy's dan nou nie meer 'n matrikulant nie of so hoop jy. Maar hoekom sou jy sê is dit 'n kwessie wat redelik belangrik is om aan te spreek? Kijk, Jenny, ek dink ons allemaal was al daar gewees, ons weet wat gebeur op matriekvakantie. En daar is sekere risiko's waar nou ingehou word vir die gedrag van die tieners. Onder andere is daar dinge soos dronk op straat. Jy vra as maar drank, dwelms, tieners, seks, of seks onder tieners, waar nou plaasvind oor die tydperk. En ek dink die goeders waar ouers die meeste moet bewaaksam wees en moontlik gesprek hê met hulle kinders is, jy weet wat mag hulle en wat mag hulle nie doen nie. Ja. Eerstens, jy weet, probeer om nie dronk op straat te wees nie. Kyk, tensy jy nou wag vir 'n Uber of so. Ook weer eens, moenie dronk bestuur nie. Dit sal beter wees, skryf jou 'n taxi of iemand wat nigter gaan bly gedurende die aand wat julle huis toe vervoer. Jy wil nie iets hê soos 'n strafbare manslag klag teen jou wanneer jy jou lewe nou net begin nie. Ietsie soos seks met minderjariges, dit is ook 'n baie groot probleem. Jy weet al gee hulle vir jou toestemming, as hulle onder die ouderdom van 16 is, is dit nie, jy weet, sal dit neerkom op statutêre verkrachting. Sure. En dan natuurlik dwelms, okay, ons weet nou cannabis mag jy in jou privaat besit hê en jy mag dit privaat gebruik, maar ook net 'n bepaalde hoeveelheid. Maar bly maar weg van dwelms, jy weet, dis 'n tyd wat veronderstel is, jy weet, vir feesviering, om dit wat jy al bereik het, fees te vier en 'n tyd saam met jou vriende te geniet. En moet dit nou nie misbruik amper. Ja, moet dit nie spoil. Ek weet nie presies wat die Afrikaans woord kan nie nou aandink. Baie van die goeders is goed wat ek dink baie ouers oor bekommerd is en ons het dit nou in 'n manier aangeraak, maar dalk vir die matrikulant wat nou nie meer 'n matrikulant is nie, maar dit is ook belangrik om te weet of is dit dat 'n mens nog steeds krimineel vervolg kan word. Al is dit nou geval van Max eintlik net op vakansie, jy kan op die ou kriminele rekord kry, se reg? Ja, dit is presies en jy wil nie 'n kriminele rekord hê so vroeg in jou die eintlik maar die begin van jou van jou lewe nie. So ja, nee, dit is absoluut. Ek meen dit is nie net oor jy nou op vakansie is dat die wetgewing van die land wegval nie, dit is nog steeds van toepassing en ek dink intendo word dit nog strenger toegepas in hierdie areas. Juist oor hulle weet daar is oortreders. Ja. Louis, baie dankie vir jou tyd en vir jou insig. Ons gesels weer. Dankie. So daar het jy dit, as jy 'n matrikulant is wat wegbreek, maak seker jy volg die reëls. Skool is miskien verby, maar die reëls gaan nog steeds geld, veral wanneer dit by die regsaspek kom. So as jy graag enige navraag het, dan kan jy 'n SMS stuur met die woord reg en jou naam na 49905 teen R1.50 SMS.